Hierdie is nou overlanding op sy beste in overdrive. Daar is die hele hotel op wiele. Rotel Tours. Klomp Duitsers, ou ballies. Op pad na die kliniek toe. Cheers. Cheers, sterkte. So staat Smokey elke oggend. Alles onder die rook. Nou ja, nou sal ons maar moet uitvind. Wat is die volgende stap? Terwyl ons wag, as ons maar 'n bietjie was goed. Ons is nou hier. Is dag 4. Kyk na die paadjies agter die blad. Finally, I get the camper to Russell. Russell is the owner of a family business which his father began years ago. It's the only engineering shop in town. From the word go, I could see that Russell knew what he was doing. He had a workshop full of vehicles to tend to, but immediately left everything to help me with my problem. I think he could see the desperation in our eyes. Ek stuur vir Joe met die camper hier weg en kyk waarmee kom hy terug. Wat moet ek nou met dit doen? Ons het wiele. Crocodile skewers for lunch. Krokodil. Crocodile skewer. Is wit vleis. Ja, dis wit vleis. Gaan aan. Ons het die tappet cover afgehaal, al die boute gecheck, daar's nie 'n los bout. So Corriele is nou in Suid-Afrika besig om 'n het in mekaar te sit. Hulle het soort van alles gekry, alles sal môre al daar wees. Maar dan moet hulle die het heeltemal in mekaar sit. Kyk, ons kan die kans vat en die het nou al afhaal. Maar wat as hy niks moet keer? Dis 'n kans wat jy vat, 50-50. Wat anders kan hy doen? 'n Gasket, foutiewe gasket uit die fabriek uit. Maar kan julle dit nie check nie? Ons sal, ja, ek dink ons sal vanmiddag die call maak om daai het af te haal. Die hier kar se aircon is stukkend. Maar hy kan dan vir ons sê dat dit 42 grade Celsius buite is. Altyd ietsie om voor dankbaar te wees. Nee, Joe, jy kon niks beter kies nie, né? Nee, kan nie te luks wees nie. Okay, so ons gaan hierdie camper kom haal hier by die workshop. Ons gaan nog so 2 of 3 daggies kamp terwyl ons wag vir die part om te kom en dan bring ons hom terug vir Russell. En gaan nou hom hier aan mekaar sit met ons. Ja. Jy kan maar net staan en mooi lyk. Joe, was jy die kar of Ek soek 'n plek. probeer jy besig lyk of wat doen jy? Hy het gesê ek moet staan en mooi lyk. Meanwhile, we left the girls to look after all our things at the camp. The vervet monkeys can cause disaster. Hulle het my hier gelos. Het hierdie flippin ape. En daar is Jannetjie en daar is 'n vrou wat daar loop met 'n ketting. Daar hardloop apies. Daar is 'n apie. En daar is 'n oom. Die ietsie om voor dankbaar te wees vanaand is ons kan kamp. Ons kar is hier. Hy is nie reg nie, maar hy staan nou maar hier en wag vir sy parte. Sarah het besluit dis 2-minute noodles vir vanaand. Sy en Mia eet 2-minute noodles. Jou lig verblind die hele ding. Ek en Joe het 'n vuurtjie aan. So alles in ag genome gaan dit darm nie te sleg met ons nie. Kan darm draai vanaand. Dag, hoeveel nou, my skat? Dag 5. Jy hare gewas? Nee, Ek hoedhare, het, hoedhare. ek het gisteraand haar gewas. Ek het 2 weke terug hare gewas. It was clear we would be spending a few more days in Livingstone. Instead of sitting around worrying about time we were wasting, we decided to make the most of it and see what Livingstone had to offer to tourists with time on their hands. My dad joined us when there was nothing he could do to help Russell. But he was constantly on the phone trying to make arrangements for the parts we needed to fix the camper. Okay, head, post your chest. Like that. Bend your knees now. Head down, head down. Good to go. Three, two, one. Enjoy. Ja, hy het gedog hy gaan doodgaan. Ek was bang jy gaan uitchicken. Ek het gedink jy gaan, want This activity is for the brave-hearted only. The girls has way more guts than Joe and I. Falling off a cliff 50 meters high, then swinging out over a massive gorge surrounded by steep canyon walls is something you do when you are still young enough only to see the flying part and not give a second thought about the falling part. Bietjie warm. So dis Woensdagmiddag 3 uur, Joe. Wat is die update op ons kar? Wel, ek dink is veilig om te sê dis 'n gekraakte het, want die fout raak al hoe erger. So ek wag in spanning vir oom Corrie om terug te kom. Hulle sit 'n hele het in mekaar in Suid-Afrika en dan moet ons hom hier kry. So hulle spartel nou om parte bymekaar te kry. So dit is maar dit. We spent the rest of the day in the pool trying to escape the heat. Soos elke oggend as ek gou op pad daar na Russell toe, net te kyk of ons nie dalk miskien iets mis nie. So hierdie sal die laaste oggend wees. Nou wag ons vir die parte. So ons wil net double check en seker maak ons kan alles doen. Hulle kan nie al die parte daar kry in Suid-Afrika nie. So ons mag van die parte moet oorbou. En ja, soos elke oggend na Russell toe. And so the days roll by. After a visit to Russell, we prepare lunch. The temperature at camp close to the river is much better than in town. Being able to cool off in the pool is a bonus. And then, after a nice cool down, we catch up on some office work. Today we had some visitors, Peter and Helga, quite ironically, from Austria, who is traveling through Zambia for the first time. We shared some of our favorite places with them. And then we had a breakthrough. After reviewing all the drivers available to deliver the parts, we had little luck. Most of them lacked passports and others had no experience crossing the border. It started to look hopeless. But then Johan, a work colleague and friend, volunteered to drive all the way from Bloemfontein to bring us the parts we needed to fix the camper. Goed wees as jy, want dan moet jy net nou al klaar met Matthew hulle reël dat jou foon vir jou roam. Kyk Johan, dit gaan vir jou 'n baie nice experience wees. Jy was nog nie uit Suid-Afrika se grense nie. Maak net vir my seker jou paspoort, neem vir my 'n foto van jou bladsy van jou paspoort. Sy by jou of is hy by die huis? Maar as jy kansie kry, gaan haal hom gou, gaan neem jy gou vir my 'n foto. Sorry, hier's 'n lalaloopsie hier voor my. Kan nie lekker sien nie. Ja, dan dink ek dit sal moer so nice wees. Dan kyk, jy behoort dan weer so by Sondag te draai. Maandag op die laatste. Relieved about the good news we received, we were ready for our tourist activity for the day, a sunset cruise on the mighty Zambezi. Lekker warm. Oggend van dag nommer, ek weet nie eers nie, 5, 6, 7. Ons het weer ons huurkarretjie gaan haal. Ons gaan nou grens toe, want ons kan nou nie eintlik meer langer hier wees nie. Ons paspoorte sê 7 dae en ons is nou amper by 7 dae. So ons gaan vandag 'n bietjie grens toe en dan watervalle toe. We were heading for the border to find out where we could extend our stay in Zambia. Our passports allow us 7 days, which would have been more than enough, seeing that we only plan to spend 2 nights here. We are already on day 6 and do not need any more problems in this country. We were directed to the Home Affairs in town. Let's just say, luckily, we had time on our hands. Africa works by its own unique clock. Die aircon werk glad nie, maar die temperatuurmetertjie werk daarom. Zambië het 'n redelike hittegolf op die oomblik en is baie droog en ons kan dit sien. Kan voel soos 50 grade hier buite. After Home Affairs, it was time to visit the Victoria Falls. We had been there multiple times, but only on the Zimbabwean side. The Zambian side has its own beauty. Daar onthou jy 2 jaar terug. Wat het ons hier gedoen? Ons het in Devilspoel geswem. En wys vir my op jou vinger, waar is dit omtrent? OK. Was dit vreesaanjaend? Sal jy dit weer doen? Hierso by Victoria Falls aan die Zambië kant. Is 'n 'n Paar landmerke wat 'n entjie hier vanaf is. Onder andere die huis van David Livingstone, 8,640 duisend kilometer. Grand Canyon, Northern Lights, Harbor of Rio de Janeiro, Mount Everest, Great Barrier Reef. And with that, the end of another day in Livingstone. Johan. Môre, Johan. Môre, Joe. Hoe lyk dit daar by jou? Hoe gaan dit, Joe? Ja, alles goed, Joe. Waar trek julle? Ek dink ons is so 100 km van Francis af. O, alright, en dan vorder julle fliks. Francis Dam. Alright. The morning starts with a call to Johan. Johan decided to bring his wife Zelda along. The two of them have never been beyond the borders of South Africa. They are doing us the biggest favor ever. We arranged a nice stopover for them in Kasane. Although the trip will be mostly driving, we hope to make it a memorable one for them. Vriendelike mense van Mpumalanga, Martin en sy gesin, wat gisteraand hier by ons gekamp het. Lekker om so nou en dan weer Suid-Afrikaners ook hier te sien. Is julle by die Livingstone Museum? Ja. Diana met haar heel gunstelingste kampding. Lekkerder as om skottelgoed te was. Dag se uitstapie is na die hidroelektriese aanleg toe met ons huurmotortjie. Alweer 'n lekker warm dag, so 40 grade Celsius. The hydroelectric plant, officially known as the Batoka Gorge Hydroelectricity Scheme, and will be developed by the Zambezi River Authority, which is jointly owned by the governments of Zambia and Zimbabwe. Both countries entered into Memorandum of Understanding for the project's development in February 2012. The African Development Bank Group was named the lead financer and coordinator for the $5.2 billion project in April 2017. Construction activities on the project was expected to start after financial closure in 2019, with no commissioning after 2024. The Bi-Nation project is expected to create approximately 6,000 employment opportunities. Daar staan sy. Ons pragtige huurmotor. Back at camp and I'm back on the phone. Alright, dan is julle nie meer ver nie. So far so good. Johan and Zelda are making good progress. Ah, nee, ek wil maar net hoor waar is julle? Everyone seems a little on the edge. Not long now, and some of us will be longing for the days we spent here. Ons is nou so lus vir reën, ons het sommer die awning opgesit en Diana maak haar klere droog asof dit nou gaan kom reën. Jy ry nou terug. Jy ry nou terug so 4:50, Saturday, 7 December. Johan and Zelda left Bloemfontein at 3 a.m. this morning, and finally we got the call. They had arrived safely in Kasane. How will you ever be able to repay them the favor that they did for us? All we could do was have a celebratory sundowner drink and be thankful that they had a safe journey. Back at camp, I meet Oscar. He's a gardener at the Waterfront Lodge and on his way home for Christmas. But my village is in western part of Zambia, that's western province in Mongo area. But I'm from Limulunga, the Barotse. The Barotse, land, Barotse yeah. people, yeah. Yeah. And it's where the king, where he decide where the people can come from the wetlands. Yeah, okay. On that big boat. Are you also have your own row that boat? No, I've never done that, but Huh? I normally watch. But I've got cousins who normally does that. Yeah. So. The ceremony that we normally do there in our village is called Komboka ceremony. Komboka, so, yeah. Yeah, Komboka. So Komboka means moving from lowland to highland. Yes. Yeah, so when the Zambezi River is flooded, because we normally build our houses in a plain. Yeah. So when the plain gets flooded, then we normally shift now to go to a highland. We shift with everything. Yeah, I've seen even it. Animals, everything we shift. Yeah. We don't stay there. So when But the only water- when the king allowed the people to do so. So? Sorry? Only when the king allowed the people to do so. Yeah. After the ceremony. Yes. Yeah. Then after the ceremony, they come back again. All right. Yeah. No, that's good. I want to go there. You want to go to Mongo? Yeah. Mongo. Yeah. To Barotseland. Barotseland. Yeah. So when you reach Mongo, you have to go to Limulunga. That's where the king now stays. Ah. Yeah. And what is the king's name? Luvosi. Luvosi. Yes. And he's been for a long time king. I think him, this one now, I think he's crossing 4 to 5 years. Is it? Yeah. All right. Yeah. But you must travel safe. Enjoy your holiday. Okay, thank you so All right. much. Yeah. Thanks, eh? Thank you. Tonight we turn in early. Tomorrow is going to be a long one. Here is a quick glimpse of the next episode. Be sure not to miss it.